Ons lees die oordeenking vir 7 Mei uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vanoggend is feesvreugde en vertwyfeling. Ons teksvers kom uit Psalm 70 vers 6. Ek is hulpeloos en arm. Kom tog gou na my toe, o God. U is my hulp en my redder. Here, moet tog nie talm nie. In Psalm 68 dink Dawid terug aan die tye toe hy jubelend voor 'n feesskare uitgeloop het na die tempel toe. Maar twee psalms verder, in Psalm 70, pleit hy angstig dat God hom moet red. Dikwels is dit ook so met ons. In tye van feesvreugde weet ons sonder twyfel dat God daar is en omgee. Maar in woestyntye ervaar ons dikwels sy afwesigheid, net soos 'n wildsbok die afwesigheid van water beleef. Andrew Murray skryf in sy boek Waiting on God: Ons is dikwels so met onsself en ons eie dinge behep wanneer ons bid, terwyl ons eerste gedagte God moet wees, die een op wie ons wag. Dawid, wat reeds talle kere tevore die Here se uitredding beleef het, smeek dat God tog gou moet kom. Hy soebaat God om hom vinnig te hulp te snel. Hoe dikwels is dit nie ook die inhoud van ons smeekgebede nie? Here, moet tog nie talm nie. Wanneer ons in absolute vertroue op hom wag, is ons gedagtes nie op onsself gerig nie, maar op God. Ons moet stil word, sodat hy homself aan ons kan bekend maak. Op sy tyd en sy manier en met sy goddelike krag. Ons moet God toelaat om God te wees. Hy is immers ons hartsverlange. Ons moet net by hom sit en vir hom sê dat ons hom liefhet. Hy sal ons nie ignoreer nie. Hy weet ons is daar. Here, dankie dat U in feestydde, maar ook in my vertwyfeling by my is. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.